Welkom terug op hierdie saterdag. Dit bly lekker om hierdie oordenking so te sit en ek hoop jy dink nie net die 3 minute of 4 minute wat ons hier tyd spandeer. Jy mag jy werklik die teks tyd spandeer, dit miskien in jou Bybel gaan highlight, iets byskryf, gedagtes wat jy beleef, iewers in 'n joernaal en dit jou eie maak. Regtig 'n gesprek met Jesus kan hê. Hierdie week het ons na 'n klomp vrae gekyk, vrae wat Jesus gevra het. Slaap jy al? Kan jy saam met my waak? Hoekom begin jy twyfel? Daai tipe van dinge, wat is ware rykdom en kan ek jou vertrou met ware rykdom? En miskien moet jy vandag net 'n bietjie weer na jou notas gaan kyk en dink watter vraag het jou die meeste gestig? Watter een het jou die meeste geroer? Maar ons het baie gekyk na Petrus. Sondag deur die week kere wat hy met Jesus gepraat het. En Petrus was eerlik. Al het hy nie altyd die antwoorde gehad nie, al was hy nie altyd reg nie, het Petrus net sy hart gedeel. God weet buitenin wat in my en jou hart aangaan. En mag ek en jy 'n eerlike verhouding met hom hê. Mag ons nie meer bang wees om te sê, Here, dis hoe ek voel, dis wat ek beleef, dis wat ek ervaar nie. Want elke keer wat ek in die Bybel sien, het God sulke mense tegemoet gekom en hulle omhels en sê, vir jou eerlikheid is ek en jy in 'n diep verhouding, intieme verhouding. Ek wil afsluit met 'n teksvers van dieselfde Petrus, en waar hy waarskuwend is, maar ook vir ons hoop gee en sê, hoor jy, daar is soveel tot in die lewe wat ons op uitmis, wanneer ons net lou warm deur die lewe gaan. Maar ek en jy net kan begin en sê, ek wil regtig Jesus leer ken. Ek wil nie wonder oor die vraag, wie sê jy is ek nie. Ek wil met alle oordrewendheid en met oortuiging, dis die woord wat ek soek, kan sê wie jy is. Kom ons lees saam 1 Petrus 1 vers 13 tot 16. Hy sê, wees daarom verstandelik wakker en nugter en vestig julle hoop volkome op die genade wat julle deel sal word by die wederkoms van Jesus Christus. As gehoorsame kinders moet julle nie julle lewe inrig volgens die begeertes wat julle vroeër gehad het toe julle God nie geken het nie. Nee, soos hy wat julle geroep het heilig is, moet julle ook in julle eie hele lewenswandel heilig wees. Daar staan immers geskrywe, wees heilig, want ek is heilig. As ons nader kom aan Jesus en meer hom ontdek en wie hy is, gaan ons sien hy is heilig. En hy nooi my en jou uit om saam met hom te leef en soos hy te word. En dis 'n heilige lewe. Mag hierdie week se vrae my en jou nader aan dit bring en mag ons meer hierdie vrae antwoorde op kry en dit ons in 'n dieper verhouding met Jesus plaas. Kom ek bid saam met ons. Here, dankie vir hierdie week. Dankie dat U ons beskerm het, dankie dat U vir ons die vrae wat vra vir ons harte oopmaak, ons verstand oopmaak om 'n stukkie van U beter te verstaan. Alhoewel soms konfronterend, alhoewel soms moeilik om te antwoord. Dankie dat U nie onredelik is nie. Dankie dat U soveel genade het in ons lewens. Here, hier is ons persone wat wakker word uit 'n diep slaap uit. Wat sê, ek het eintlik nie net 'n uur geslaap nie. Ek het nog my hele lewe lank geslaap en U nooi ons uit en sê, word wakker. Bly wakker saam met my. U nooi ons uit om eerlik te wees oor ons gevoelens en ons emosies. Mag dit wat ons hierdie week ervaar het en beleef het, dit wat ons in die wêreld beleef, mag dit nie ons bepaal hoe ver ons van U afstaan nie, maar mag die waarheid wat ons van U ken, dit wat U aan ons openbaar, ons net nader en nader aan U bring. Ons dank U voor, ons prys U voor in Jesus se wonderlike naam. Amen. Dankie dat jy vandag ingeskakel het in hierdie week ook. En onthou, môre is ons eredienste, 7:15 en 9:15 is ons lewendige dienste, 44 Blendelaan. Bespreek jou plek op Quicket, op ons Facebookblad. En as jy nie Facebook het nie en jy is net op die app, gaan kyk op ons webtuiste. Vra 'n vriend om te bel, skakel die kerkkantoor, kom net, kom saam met ons en kom kuier. En as jy te ver bly, skakel in op ons YouTube kanaal en kyk het saam met ons 9:15. En ons kyk bietjie na nog vrae wat Jesus vra en hoe ander mense Jesus sien en beleef en ervaar het. Moet dit nie mis, as jy gebed nodig het, stuur vir ons 'n e-pos of skakel ons, ons wil graag op pad saam met jou stap, ons sal jou besoek en ons wil graag saam met julle groei in geloof en in 'n verhouding met Jesus. Dankie vir julle tyd, dankie dat julle ons so ondersteun, dankie dat ons deel van mekaar se lewens kan wees. 'n Geseënde naweek aan elkeen van julle, totsiens.